Vandag maak ek sulke lekker pannekoek, lasagne. So as jy bietjie vreedsaam wil wees, kom kyk hoe maak. Vir daai lekker pannekoek lasagne wat ek gemaak het, ek hierso sommer nou het ek green peppers, red peppers, yellow peppers en ek het uie saamgekap, fyn gekap. Nou gaan ek dit braai in die pan met 'n bietjie olie tot wat dit lekker bruin gebraai is. OK, ek het nou 'n video gemaak waar ek die mince ingesit het en ek het vergeet om die mic aan te sit. Maar okay, as jy klaar die jou uie en green peppers gebraai het, kan jy vir jou mince bygooi, mince ook braai. En dan ek het mushrooms ook hier bygegooi, dan braai ek die mushrooms saam met die mince. Om nou lekker bruinerig gebraai het, dan kan ons so lank 'n bietjie spices bygooi, so ek gaan 'n bietjie sout hier bygooi. Gooi maar sout tot op jou smaak. En jy kan enige spices gebruik wat jy wil. Ek gebruik nou maar hierdie Hero spices. Ek gaan oopmaak. Man. Gooi maar lekker van hierdie Hero spices oor. En dan gaan ek hom nog so rukkie braai tot wat al die spices lekker saamgebraai het. En dan nou vir 'n lekker sous gaan ons sommer tamatie en uie hier bygooi. Een blikkie tamatie en uie. En dan het ek hierso om die suurigheid van die tamatie hierso af te breek, het ek hammy relish van Miami. Dan gaan ek dit ook al bygooi. Dis lekker soet. En dan gaan ons dit net deurmeng. Nou, as jy klaar jou mince en alles gaar gemaak het, dan kort jy obviously pannekoeke. Dan vat ek net so bietjie olie wat ek hier in die pan inspuit. Dan bys ons hom eers so met 'n klein bietjie sous. Nie baie sous nie, ek so gaan hom net so bys met so 'n klein bietjie sous eers. Ek klaar gebys het, dan gaan ons pannekoeke in lê. Ek so 5 pannekoekies daar gelê, want ek een pannekoek gevat wat ek so in die helfte deur gesny het. Net die hoekies gaan weer opvul met daai. En dan gaan ek nog 'n laag sous oorskep. Nou wanneer hom so geskep het, kan ons hom nog, wanneer nou 'n laag mince weer oorgeskep het, dan gaan ons net so bietjie met nog kaas oorgaan. Met die kaas, ek het sommer hierso Gouda en cheddar gemeng. Wit en geel kaas. En dan gaan ons hom met nog 'n laag pannekoek oorvat. Wanneer jy nog 'n laag pannekoek bo die kaas en die mincevulsel gesit het, dan gaan ons weer met 'n klompie mince oor tot wat hy gedek is. Okay, wanneer jy nou klaar lekker mince opgesit het, dan kan ons hom bedek met kaas. Nou ek like dit om baie kaas op te gooi, so ek gaan hom toe bedek. En wanneer hom nou lekker bedek het met kaas, dan kom in die oond in sit so op 200. Ek het 'n gasoond, so nie almal se oond is dieselfde nie. Ek sit hom op in die oond op 200 so vir 'n halfuur tot wat al die kaas gesmelt is. Vir 20 minute ingehaal, toe haal ek hom uit want die kaas het nou al lekker gesmelt. Ek gaan net so 'n bietjie parsley ook oorgooi net vir decoration. Dis so lekker gekleurd is. En dan gaan ek 'n eierspaan vat en ek gaan hom in stukke deel. So. En dan kan julle bedien. Bietjie taste test.